Ons dink dikwels dat dit net predikante en pastore is wat in diens van God is, maar dis nie waar nie. In 2 Konings 5 vers 3 tot 4 lees ons van 'n klein dogtertjie wat by haar ouerhuis gesteel is en as bediende by Naaman se vrou gewerk het. Die Here gebruik haar dat Naaman gesond kan word en hy die Here as sy God aanvaar. Hierdie dogtertjie se naam word nie eers genoem nie. En wat opmerklik is, is dat sy Naaman en sy mense vergewe het dat hulle haar by haar gesin gesteel het en sy nou as bediende moes werk. In 'n land waar die Here nie gedien is nie, het sy die Here bly dien en vir Naaman se vrou vertel dat die Here hom gesond kan maak. In Jesaja 6 vers 1 tot 8 lees ons dat Jesaja deur 'n droom van die hemel aangeraak is, sy sonde besef en dan met God 'n nuwe begin maak. Hy reageer dan op die Here se aanraking deur te sê dat die Here hom kan stuur en kan gebruik. Hy is tot beskikking van die Here. En dis presies wat met ons gebeur as ons Jesus, as ons Here en Verlosser aanvaar. Efesiërs 2 vers 1 tot 10 sê dat die Here ons uit genade uit die dood gered het en dat ons nou geskep is om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. God het ons uit genade gered om nou deur ons daaglikse lewe Christus wat in ons leef vir almal te wys. Ons antwoord op God se liefde en genade deur elke dag vir die Here te vra dat hy ons sal gebruik soos hy wil. Vir die dogtertjie in Naaman se huis het dit beteken dat sy van God moes vertel. Vir my en jou kan dit beteken dat ons alles wat ons doen vir die Here begin doen. Kan die Here jou vir sy plan en doel met jou lewe gebruik?